Goeiemôre gemeente. Staan asseblief tot na die geloofsbelydenis. Ons toetredelied is Psalm 130 vers 1 en 2. Kijk op naar die bergen. Waar zal daar voor mij hulp vandaan komen? Mijn hulp komt van die God, wat hemel en aarde geskapen heeft, en wat trouw blijft tot in eeuwigheid. Broeders en zusters, genade en vrede word u rijkelijk geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Heere. En dit word meenigvuldig deur die krachtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy Seun gegroet. Laat ons met blijdschap daarop antwoord met die besing van Psalm 100 vers 1 tot 4. Erken dat hij een eie volk
Kom ons belei ons geloof saam met die kerk van alle eeuwe. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing Psalm 147 vers 1 en 2, waarna jy weer kan sit. Die wet dien vir ons as die reël van ons dankbare lewe voor God. Kom ons luister sorgvuldig na die wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin.
Op die zevende dag het hy gerus en daarom het die Heere dit as gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons sing nou Psalm 128 vers 1 en 3. Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing kom vanoggend uit die Ou Testament en ons lees uit twee psalms. Eers uit Psalm 72 vers 15 tot 20 en dan Psalm 86 vanaf die eerste vers tot 13. Mag die koning lang lewe, mag daar vir hom goud uit Skeba gebring word, mag die mense gedurig vir hom bid, en die hele dag seënbedes vir hom uitspreek. Mag daar volop graan in die land wees, en mag dit selfs bo op die bergtoppe wyf. Mag die oes so welig wees, soos die Libanon. Die graan so geil opskiet, soos gras in die veld. Mag die koning se naam altyd onthou word, mag sy roem duur, so lank as die son daar is, sodat al die nasies hulle in sy regering verlustig en om prys. Geloof sy God die Heere, die God van Israel. Dit is net hy wat magtige dade doen. Mag sy verhewe naam vir altyd geloof word. Mag die hele wêreld
vol wees van sy majesteit. Amen, ja, amen. Hier eindig die gebede van Dawid, seun van Isaï. Psalm 86. Een gebed van Dawid. Luister toch naar mij, Heere. Verhoor my gebed, want ek is hulpeloos en arm. Beskerm my, want ek is u trouwe dienaar. Red my, want u is my God, op u vertrouw ek. Wees my genadig, Heere. Ek roep die hele dag deur na u. Maak my bly, Heere. Ek hunker na u. U is goed, Heere. U vergewe altyd weer. U is getrou teenoor die wat na u roep om hulp. Luister na my gebed, Heere. Gee toch ag op my smeekgebed. Op die dag van my nood roep ek na u. U sal my gebed verhoor. Daar is geen God soos u nie, Heere. Niks kan met u werk vergelyk word nie. U het al die nasies gemaak. Hulle sal voor u kom buig, Heere, en aan u naam die eer gee. Want u is groot en doen magtige dade. U alleen is God. Leer my u pad, Heere. Ek wil wandel in u waarheid. Leer my u met toewyding dien. Met my hele hart sal ek u prys, Heere my God, u naam altyd eer. Want u liefde vir my was groot, uit die dieptes van die dood, het u my gered. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens, wat die woord van die Heere hoor, en dit ook in sy of haar hart bewaar. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel woon, U is van ewigheid tot ewigheid God. Hoe kan ons ooit die kort tydjie wat ons leef met U tyd vergelyk? U ewigheid omvou ons ganse bestaan, asof ons, soos die profeet sê, maar net soos 'n stoffie op 'n skaal is. As ons u woord lees en dan na u skepping kyk, ja, ook hoe ver vir ons moontlik, Heere ons God, hoe nietig
is zelfs die grootste wat bestaan het nie. En hoe nietig ons elk een net nie. Wat kan ons voor u sê? Op grond van wat kan ons enigszins voor u kom staan? Want in u teenwoordigheid is allemaal niks. Zelfs die wat van hulle self dink, dat hulle onder groot tel, beroemdes word, asof hulle nooit bestaan het nie, en geleerdes, asof hulle sonder kennis is. Al wat ons na u kan bring, is gebede uit de ontblote hart. Een hart wat pleit om u genade en u zorg. En ons pleit u, moet toch niet die gezicht van ons wegdraai nie, maar hoor toch, als ons in die naam van Jezus Christus roep. Hij is ons Heere en ons Koning, wat voor ons met sy bloed bij u instaan. Hij is die Seun wat voor ons die kelder van die graf oopsluit en die volheid van die eeuwige leven bring. Heere ons God, hou ons toch om sy ontwil in die arm vas. Ons kniel voor u en ons wacht op u ontferming. Amen. Gemeente, kom ons sing vervolgens Psalm 18, die eerste en die vijfde strofe. U is my vesting, sterk gebouw, waar ek my veilig skuil kan hou. U het u hande uitgestrek en my uit die waters opgetrek.
Psalm 72. Kyk ons naar die Hebreeuwse opskrif, dan sien ons dat dit een psalm van Salomo is. Nou is die vraag, het Salomo eindelijk maar voor homself die psalm geskryf in de houding van biddend voor God, dat God toch sy koningskap sal sien? Heel moontlik. Maar die geskiedenis het met Psalm 72 een ander pad geloop. Baie gauw het Psalm 70 een van die psalms geword wat die volk Israel gesing het wanneer een koning uit die nageslag van David sy troon bestuig het. Dit is die geskiedenispad wat Psalm 72 geloop het. Om dit dus eenvoudig te maak, kan ons sê, soos wat Psalm 72 hier geskryf staan, is dit tot lof van ou koning David, maar dit denk ook vooruit aan die konings uit die nageslag van David wat op die troon sal bly sit. Hiermee saam sien ons in die tweede gedeelte wat ons in Psalm 72 gelees het, dat die psalmdichter oorgaan in een gebed tot God. Want geen menselijke koningskap kon of kan wees soos wat dit in Psalm 72 beskryf word nie. Dit kan slechts gebeur met God se genade. Dit is basis die boodskap van Psalm 72. Maar nou loop ons vast teen die laaste sinnetjie in Psalm 72. Daar staan, hier eindig die gebede van David, seun van Isaï. En nou is die vraag, hoe is dit moontlik dat hier staan, hier eindig die gebede van David, seun van Isaï, en ons blaai net 'n bietjie aan. En hier kry ons Psalm 86 en die Hebreeuwse opskrif sê, een gebed van David. Met ons antwoord op hierdie vraag gaan ons ook hoor wat hierdie skrifgedeelte vir ons wil sê. Kom ons begin vanuit 'n ander hoek. En kom ons kyk na die psalmboek in die Ou Testament in sy geheel. Op die oog af lyk dit vir ons na een psalmboek, soos wat ons vandag 'n liedboek van die kerk het, so het ou Israel die psalmboek gehad wat hulle gesing het.
Maar die mensen wat die psalmboek saamgestel het, het ingegaan in die psalmboek in 5 boeken of een versameling van liederen in 5 delen ingedeel. En hoekom het hulle dit gedoen? Hulle het dit gedoen na aanleiding van die eerste 5 boeken in die Ou Testament wat aan Moses toegeskryf is. Hier eindig die gebede van Dawid, seun van Isaï. Beteken dat tot hier in die psalmboek, die tweede boek, wanneer Dawid se naam ter sprake kom, dan dink ons aan die mens Dawid. Maar die oomblik wanneer Dawid se psalms in boeken 3, 4 en 5 voorkom, wil die psalmboek hê dat ons aan Dawid as 'n simbool sal dink vir die nageslag van Dawid wat ewig op die troon sal sit. In die oomblik wanneer ons begin praat van ewig, het ons te doen met die eindtyd en die laaste dag. Die eerste gedeelte, daarom staan hier ook, hier eindig die gebede van Dawid, seun van Isaï. Eerste 2 boeken dink ons aan hom as mens, en in die tweede, die derde, vierde en vijfde, sien ons om as symbool van die ewige koningskap. Die eerste 5 boeken van die Bijbel, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium, was vir die Israëlieten die belangrijkste 5 boeken. Hulle het ook een speciale woord vir hierdie boeken gehad. Dit was die onderrig van die Here. Hulle, die 5 boeken is zelfs belangrijker als die profete. Hierdie eerste 5 boeken van Moses onderrig die volk oor Godse wil. En toe kom die psalmboek. En na vorm is hy in 5 hoofstukke verdeel. Want jy praat van die 5 boeken van Moses en jy praat van die 5 boeken van die psalmboek. Dit wil met mekaar geassocieer word. En wat lees ons in die eerste 5 boeken? Ons lees van God en sy mens. En ons lees hoe dat die mens geval het. En ons lees van hierdie elendige pad wat die mens geloop het. Maar daarmee saam lees ons hoe dat God al die tyd daar was en met sy mense op pad was iewers heen, soos hy vir Abraham gesê het: uit jou nageslag, Israël, sal 'n seën vir die wêreld wees. Eerste 5 boeke vertel van die mens, maar dit vertel van God.
wat in genade bij sy volk is en met hulle op pad is. Dan kom ons by die Psalmboek. En ons vind diezelfde. Ons lees in die Psalmboek van mensen wat klaagliedere geskryf het, klaagpsalms. Ons lees lofpsalms aan God gewy. En as een mens mooi gaan kyk na die Psalmboek, dan sien jy hy loop op na een hoogtepunt waar aan die einde van die Psalmboek eindelijk net bestaan uit lofliedere wat van David kom, die symbool van die eeuwige koning op die troon. Die Psalmboek sluit aan bij die leerboek in die Ou Testament. En die Psalmboek vertel nog in meer detail hoe dat God met sy volk op pad is. Sy volk skryf klaagliedere. My God, waarom het U my verlaat? Here, waarom draai U U gesig van my weg? Omdat die volk van God ook maar self nie altyd Godse hand kon sien nie. Maar die eerste vijf boeke sê dit, en die vijf boeke van die Psalmboek sê dit, en dan moet de mens met verbasing die Matteus Evangelie oopmaak. En jy sien dat hier die evangelie van Jesus Christus is in vijf dele verdeel. En in die laaste deelte sê die koning uit die nageslag van David: kyk, ek is met julle tot aan die einde van alles. Broeders en susters, Psalm 72 is prachtig om te lees. Dit klink na hierdie idyllische koninkryk, koning en koninkryk. Maar hoe het die konings van Israël se koninkryke regtig gelyk? Dit was maar mensle met menselijke fouten. Maar God was daar, want God het hulle in een richting gestuur. God het die koninkryk van Israël in stand gehou tot en met sy seun, wat nou die koning is. Oor ons die kerk word baie mooi goed gesê in die Bybel. Daar word gesê, ons is die liggaam van Christus. En as ons na onsself kyk, lyk ons soos die liggaam van Christus. En moet ons ons koppe laat sak en sê nee, ons lyk nie so nie. Maar wie hou die kerk in stand? God doen dit deur die werk van sy Gees. Ons sit in 'n eie wêreld, persoonlijke wereld en in een gemeenschappelijke wereld. Is daar enige manier dat ons kan aanwys, hier is God bezig, daar is God niet bezig nie, as een mens sou kon?
Ons sien dit nie. Maar die woord kom sê vir ons, God laat die werk van sy hande nie los nie. En God laat sy kind ook nie los nie. Broeder en suster, mag ons dit toch hoor en mag dit deel word van ons geloofswapenrusting, dat ons in hierdie lewe kan uitgaan en kan gaan lewe. Want Jesus Christus sit vandag aan die regterhand van God en hy heers. Mag elkeen wat 'n oor het, toch goed hoor. Amen. Gemeente, ons slotgesang is Psalm 146, die tweede, vierde en sesde strofe. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees bly met u elkeen. Amen.